staan. Waar, mevrou, waar het hulle die klei gemaak? Daar by die huis. En toe? En soos hulle mis nog gespeel het, ook in die huisproef is wat bezig met kost maken wat ek. En sal hulle dink mis nou ook, ek kan speel rond. So ek kan hoe sê, wat het die kind daar weggeraak, want hier een klip, ons is die kind, en Jesus klip is die kind. Maar terwijl ons hier so soek, kom haar op ons klip hier, die kind loop in die dorp en almal is dorp. Wanneer was dit nou voorop wat die dag? Gisterochtend. Okay. En ons beweeg in groepen dorp in. Ons is dan later haar die begrip, dat is om haar by Akenmark. En ons is nog eens 20 minuut in die dorp nu, en ons loop as hoor hy was daar. Toe kom maar weer een kool deur. By Jesus klip, die lichaam. En ons haas ons met wasseren. En is daar waar die politie ons was nou nie wil toelaat om te, die lichaam te kiek. Dus mis toe wat my sister oor die polisman gaat vir hem, maar jylle kan mis nie laat sy kiek kind. En sy weet nie of wat haar kind is. Die kind het sy kleren aan, wat sy ingehad het. Waar die reisel wat ons almal lief vra is, die kik is die kind hiermee ingegaan. Wat ek om daar sitter gesien, het hy nie aan. Hy het swart kikjes. Waar kreeg hy? Die reisel is wie sy skoene het hy. Mevrou, en dan is sy hier sanderig. Nou die jout is gebroken. Want ek moes betaak met my school gewees het. Nie in een lijk hy sê. Ek wil niks sê, maar die Heere hoor my. Kerk en pier nie.